Liefste liewe Zytjie. So 'n klein dankie sê op jou verjaarsdag van ons almal af. Net om vir jou te sê hoe spesiaal jy is. En ons bid vir jou genade, vrede, liefde. En dat jy by Abba se voete sal sit vandag en dat Abba jou sal styf vashou, dat die hemele oor jou sal oopmaak en dat jy al die druppels genade en liefde en voorspoed sal opvang. Die admin het vir jou gediggies geskryf. Ek lees sommer net hierdie voor vir jou en ek weet jy weet, al hierdie woorde kom diep uit my hart uit. En ek lees dit met liefde vir jou. Lees my. Lees tussen die lyne waar die hele lig kom manifesteer. As lig se voet swik, sal jou lig my woorde mening kom gee. 'n Taal sonder om te vertaal, waar die mening nie verlore raak nie, maar vasgebrand word om te verewig tot in ons goue jare. Om te lewe sonder spyt, net te wees, in volmaakte vrede. Spreek jou woorde sodat ek jou kan sien, want sonder taal is daar net stilte. Dit is geskryf deur Marius Pretorius en dan 'n gediggie van ons eie liefste Ellie, Blou Afrika, Soenesoontjies. Hier diskant Gordons Bay, waar die suidooster sy woes waai, het piepklein blou veldblommetjies hul gesiggies na die see se kant gedraai. Vir my bosveldvriendin daar ver, wou ek 'n ekstra spesiale verjaarsdaggeskenk stuur. Woordeboeke het sy reeds meer as genoeg. Ek het arms en arms vol van die teerblou blommetjies gepluk. Dalk, as hulle verlep, kan my vriendin hul saaitjies oes. Volgende jaar in Mei sal hul dan weer 'n blom op haar voorstoep. Dit sal die optelsom van God se liefde tot by haar laat kom. Blou Afrika sonnesoontjies sal ons dit noem. Dit sal haar herinner dat ons God steeds daaglikse wonderwerke doen. Vir my liefste Anzay op haar verjaarsdag, al my liefde Ellie. Liewe Anzay, op jou verjaarsdag wil ek stil staan by die lig wat jy bring. Soos 'n sagte sonstraal wat die nuwe dag verwelkom, soos die fluistering van wind tussen die takke van 'n boom. Jou pad is nie altyd maklik nie, maar jy loop met moed en jou hart so wyd en warm hou plek vir hoop, vir drome en vir ons almal se menswees. Mag die jare wat voorlê jou bring wat jou hart begeer. Mag elke oomblik van die dag jou vul met vrede en lig en mag jy nooit ooit vergeet, jy's kosbaar. Jy's uniek. Jy is 'n seën vir almal wat jou ken. Dankie dat ek jou in my lewe het, jou aanmoediging, jou geloof in my talent. Gelukkige verjaarsdag Anzay. Mag hierdie jaar vir jou wees soos 'n sagte bries wat jou sal dra en toevou in liefde. Marlene. En dan is daar 'n kindertjie van Kobus. 'n Welvaartjaar, as jou oë saggies rus op hierdie woorde, as verstaan straks eensklaps helder skyn, as nagedagtenisse dalk misterieus betower, dan mag jy maar 'n wonderskone nuwe jaar belewe. Mag jy onvergeetlike vrede en vreugde vind in samesyn. Mag genade jou vergesel elke stap van die tree wat jy op elkeen van jou paaie vorentoe gee. Mag geloof, hoop en liefde jou fontein van lewe oorlopends toevul. Mag jy onder 'n helder bonsambreel op die sterre van die reënboog heel. Mag elke nuwe avontuur vir jou 'n pot vol goue geluk onthul. Van Kobus. En ek hoop jy weet hoeveel jy vir ons beteken, sy. Soveel. Sonder jou weet ek nie waar ek sou gewees het nie. Jy raas, jy het lief, jy huil saam met my. En elkeen van ons ervaar jou liefde in oorvloed. 'n Vrou in rooi getooi, 'n sielsgenoot so waar. Aan die begin was ek maar skugter en skaam en terughoudend, maar sy het alles verander. 'n Diep vrou met baie waardes. Saam het ons al trane gestort en saam gelag. Die een vriendin wat my lewe kom gee het, my lewe lig kom gee het, wat my taal praat en my hart kan lees. Saam sit ons in haar winkeltjie en kan ek net myself wees, want Afrikaner bloed stap deur ons vlees en gedagtes, stil met ekko's uit die verlede, terwyl harte verenig met mekaar. In diepe geloofgesprekke met die skrif aan die muur, Verstaan ons mekaar in gees met God se vertroue. Wedersyds deel ons 'n passie wat ons in skrywes deur laat skemer. Uniek in haar soort, met 'n passie vir ons Afrikaanse taal, lei sy mense in hul gegewe talent en rig sy hulle op. Gala aande is haar passie. In rooi getooi staan sy uit, uniek vol geloof van sukses, deel sy vreugde met haar glimlag en liefde vir haar taal, gebore uit stof, gegrond in wysheid en diepe verlange. Skemerkelkies in die aandlig, versamel sy haar vrede saam geliefdes onder die uitspansel van die hemel, op haar gelukkigste met haar man aan haar sy. Haar God nooit vergeet het, toegewy in sy woord met seëninge uit sy genade. Vertel haar lewe sy eie storie van groot genade en beskerming. Ink vloei uit haar pen geskrewe, haar lewe vasgevang op papier, weet ons diep binne in haar. 'n Godgegewe talent wat oorvloei na ander met 'n liefdespassie soos min. Aan sy uitgekies om ander se hart te verstaan, deurgrond ons eie taal in woorde saamgevat, 'n passie vir ink, skryf in Afrikaans. Louisa. Ja, Louisa, vat dit goed saam. Jy het 'n absolute passie vir Afrikaans. Dan sien nog enetjie. Christa skryf vir jou. O aan sy, moeder van ink. Met jou passie vir ons moedertaal open jy deure na die hart se spens. Bottels vol stories en gedigte word oopgemaak en soos heerlike varsgebakte brood smeer jy dit sodat elkeen daarvan kan geniet, veral by die spoggeleentheid wat jaarliks plaasvind. Rakke en rakke vol soet en sout genietinge word neergepen en vir altyd bewaar. Maar jy het meer gedoen as net preserveer. Jy het my droom laat waar word. Om nie net brood met konfyt te bedien nie, maar om dit in 'n soete stem stroop te doop. Nou kan almal 'n proekie kry en in woord en beeld hul skepinge beleef. Dankie vir die sagte moederhen wat jy is. Jou liefde en omgee dra my deur moeilike tye. Mag jou spens altyd oorloop van stories, gedigte en drome, want jy is die hart wat dit alles kloppend hou. Gelukkige verjaarsdag, Christa. Ja, ek het probeer, ek het 'n paar foute gemaak, Zuitjie, maar dit kom uit die hart uit. En ons sluit af met die laaste gediggie wat Ellaatjie vir jou geskryf het. Aan sy leef haar leef iewers in die skaduwees van haar geliefde bosveld. Haar woorde bly hang as kykie pirie pirie wierook. Haar asemhaal is haar Afrikaans. Sy verken die hele alfabet van A tot Z. Haar hart lek sy uit in ink. Hierdie vrou is gebore om die dieper oor die lewe na te dink. Die bosveldsterre nag is haar siel se bed. Menige dromers het sy van ophou skryf kom red. Sy is onse aan sy, maar net 'n kaalvoet nooi wat nie kan lewe sonder die bosveld se nuances en kleure. Sy gooi haar omgee karos nag na nag oor skrywers en digters se alleen. Sy laat haar lantern deur nag brand. Sy vat jou aan jou skrywershand. Stap saam met jou tot deur ver na boekeland. Ons kykie pirie pirie wierie wierie vir haar eie verjaarsdaglied. Ons weet dit sal haar bosveld vlug, bloue oë oorvol trane laat skiet. Ons bid vir haar toe in nog groter woorde grondgebied. Mag sy voel en weet dat haar menswees saadjies laat val. Ja, sy gee vir ons ons eie stukkie Wuppertal. Vir haar wil ons ook boerneef gaansvere laat val, wat sy vir haar hart se koker kan gaan optel. Maak ek nie saak nie. Wat in die wêreld is liefde as ons stil sit? My hande moet bid, want ek staan op genade. Ek moet soek na die pad wat vorm om my dade. Waarvoor is vingers en voete dan daar as ons sit agter mure en niks ooit ervaar nie? Waarvoor is vingers en voete dan daar as ons sit agter mure en niks ooit ervaar nie?